Welkom by Raak vir Rugby se onderhoud. Vandag gesels ons met Corne Beets, een van die blinksterre, junior Springbok speler van die jaar gewees verlede jaar, en ons gaan 'n bietjie vandag bietjie meer uit. So welkom hier by ons, Corne. Baie dankie, lekker om hier te wees. Nou, voor ons begin by die rede hoekom jy in die nuus is, kom ons begin daar aan die begin. Jy is een van daai manne wat van die Kaap af besluit het om na die Bulle toe te kom. Ek wil met jou daaroor praat onder andere, maar kom ons begin. Waar was jy op skool gewees? Waar het die liefde vir rugby begin? En watter rugby skool het jy nou gaan staan en bywoon daar in die Kaap? So ek was in Paarl Gim. En die hoofrede daarvoor is as gevolg van my pa. My pa was nog altyd 'n rugby fan. Maar interessant, hy het nooit self, hy het rugby gespeel laerskool, nooit dit verder gevat nie. Hy's eintlik Springbok fietsryer gewees en toe het hy Springbok klere vir motorraces gekry nadat hy 'n baie groot ongeluk gehad het en heupvervanging, knievervanging. Hy kon nooit weer fietsry nie. So toe kry hy Springbok klere in motorraces. So hy is sportief, maar nie in rugby nie. So hy wou altyd, hy het gesien van laerskool af het hy vertroue gehad dat ek dit verder sal maak in rugby. En dis maar eintlik waar die liefde vandaan kom. Toe ek graad 1 begin speel en toe ek hier graad 6, 7 kom, einde laerskool, toe besluit my pa nee, hy wil my in 'n ordentlike rugby skool sit en ons het ons onderhoude met gym gehad. Alles het goed gegaan en ek het maar net myself sien daar inpas. So ja, dis maar die hele storie. Dis sommer een van daai tradisionele, tradisieryke skole, né? Daai Het jy saam met Pieter Rossouw gespeel daar, onder Pieter Rossouw? Ja. Hy was my hoofcoach graad 11 en matriek gewees. Ons moes nou ongelukkig die COVID gehad, so ons het minder wedstryde gespeel as wat normale jaar wat as wat daar is in 'n normale jaar. Maar ek het so 8 games onder hom gespeel, ja. En vertel my nou gou, wat het hy jou geleer as 'n afrigter wat 'n Springbok was, jy weet, ou slap chips. Ek het al baie met hom gepraat ook op hierdie kanaal en ek het baie tyd vir hom. Baie ou weet wat hy doen. Wat het jy geleer by hom? Kyk, ek sal sê een van die groot dinge is as mense op meeste skole rugby spanne, hulle oefen maar, hulle gym maar en hulle het 'n gameplan, dis dit. Daar's nie detail agter enigiets nie. Daar's nie 'n rede hoekom jy dit doen, hoekom jy dit doen nie. Maar met Pieter Rossouw was dit altyd so, daar's 'n rede vir elke liewe ding wat jy doen op die veld. Jy weet hoekom jy daar exit, hoekom jy die play en die plek van die veld speel, hoekom dit jou se job is. Alles wat Pieter gedoen het, het was vir 'n rede en so dink ek het hy die ouens baie vroeg geleer op 'n vroeë ouderdom hoe om tegnies te kyk na die game en hoe om die detail raak te sien. So as ek nou 'n game kyk, dan sien ek 'n klomp goed raak wat ek nie noodwendig sou raak sien as ek nie onder Pieter se leiding was van die begin af nie. Want baie van die ouens kom uit, sê maar, skool uit wat glad nie dit gedoen het nie, wat glad nie gedoen het wat Pieter het of nie 'n coach gehad het soos Pieter nie. En dan verstaan hulle nie eintlik wat gaan aan hier in 'n video sessie of hoekom doen ons dit, hoekom review ons die span. Maar ons, toe ons hier aankom, toe maak alles klaar vir ons sin. So op die einde van die dag was dit 'n baie voordelig vir ons. Ons noem dit altyd rugby IQ. Jy weet, dis meer as net om op die veld hardloop en die bal rondgooi. Jy moet dink daaroor. Dis amper so skaak deesdae, né? Rugby is baie meer ingewikkeld as mense dink dit is. Mense wat die rugby coach of speel nie, verstaan glad nie hoe baie detail daarin gaan en dit is soos jy sê, dit is 'n basiese skaak game. Sê vir my nou van jou skoolloopbaan, jy was op Paarl Gim gewees. Wie was vir jou die julle grootste skoolopponente gewees? Natuurlik Boys High Interskole, wat ons ongelukkig nie die voorreg gehad het om te speel graad 11 of matriek as gevolg van COVID nie. Anders was hulle Grey. Grey College was seker die grootste saam Boys High. En dan was daar aan 'n paar ander spanne soos Paul Roos, en Oakdale, 'n paar groot skole soos dit, maar ek sal sê grootste Boys High, Grey, definitief. Ja, ek weet my seuns was ook, my jongste seun was dan graad 8 gewees, dan 6, en hulle het ook maar die hierdie COVID dinge dan maar alles reg omver gegooi. Ja, yes. Nou sê nou vir my nou, hier's nou die groot vraag. Ek bly in Pretoria, ek bly letterlik waar ek Loftus kan sien van waar ek af bly. Hoe beland jy toe by die Bulle? Okay. Ja, dit was 'n heen en weer situasie gewees. So ek het matriek net na Noord-Suid het ek 'n paar offers begin kry en was eers gepraat met die Lions en die Sharks en 'n universiteit en 'n Liga 2 klub in Frankryk en dit was oral, mense het nie geweet wat gaan aan nie en toe Toe ek by die WP en by die Bulle was, ek kan eintlik maar sê die twee ernstige offers gewees. Dinge het verder gegaan met hulle en vir my swattings was obviously ook belangrik vir my dat ek net iets agter die naam kry, al swat ek online, al kan ek nie klas bywoon nie, dis fine. En ek het by Stormers 'n Maties/WP beurs of 'n beurs by Maties gekry /WP kontrak en hier by die Bulle het ek toe nou die Bulle kontrak gekry, maar daar was nie 'n Tuks deal in nie. En ek het toe besluit ek gaan online swat, want ek gaan my rugby afskeep as ek heeltyd met klas loop en oefeninge, as ek oefeninge moet mis en eksamens en so. En ek het toe 'n graad besluit wat ek online wou swat en dit was toe makliker om dit deur die Bulle te doen, want deur Maties sou ek nie dit kon doen nie. Maar in elk geval, dit was nie die hoofrede nie. Ek het gepraat met Wessel Du Plessis, wat die junior se hoofafrigter is, en hy het my gereeld gebel en vir my gevra, "Hoorie, kan jy 'n lynstaan call? Kan jy die posisie speel? Is jy gemaklik met dit? Wat was jy al kaptein?" Al die goedjies, en mettertyd het ek en Wessel 'n goeie verhouding gebou en ek het ook ouens, pelle wat hier was wat al by hulle tweede jaar by die Bulle was toe ek hier aankom. So dis ouens wat saam met my op skool was of wat ek geken het op skool. En hulle het vir my gesê jy gaan nie beter junior afrigting kry as by die Bulle nie. En nou ja, dis waar. Ek was nou 'n paar jaar in die junior stelsel, alhoewel ek van eerste jaar af eintlik maar by die seniors was, het ek 'n hele paar junior games gespeel en dit is definitief, ek dink nie ek sou so baie leer by 'n Leeus of by 'n WP of so nie. Alright, so jy is nou by die Bulle. Jy is nou nie meer 'n junior nie, as ek reg. Ja, nee. So hierdie jaar gaan jy nou 'n bietjie meer senior rugby speel. Jy het, ek dink, een of twee wedstryde laas jaar in die Curriebeker gespeel. Jy het een kampioenebeker wedstryd, championship wedstryd gespeel hierdie jaar, ek dink teen Castres, is dit nie? Mm. Ja, so wat is die planne? Wat dink jy gaan in 2025 vir jou wag daar by die Bulle as 'n senior speler nou? So laas jaar ding het net begin mooi in plek val, Currie Cup gespeel. Eerste game toe skeer ek my MCL in my knie. Oh. En die recovery, dis hoekom ek eers weer Leeus gespeel het, wat die laaste game was, oh, en toe, ja. So hulle het gesê so 8 weke en ek het toe gemanage om die knie reg te kry in 6 weke om my game weer te speel. En toe was dit net een game daarna. En toe is dit semifinals en toe het ons obviously verloor, so ja, en so dit was die knie gewees en toe het ek begin sukkel met 'n groin, 'n lies, so die beserings het my bietjie gevang in die laaste jaar. Nog nooit so gesukkel met beserings nie, maar toe die lies begin en dit was maar, hulle sê dis maar van te veel doen. So die load was maar hoog. Nie baie rus gehad nie en toe later aan toe begin my lyf dit voel. So dit het my opgevang met my en die lies het toe ek het toe konservatief rehab begin doen, paar maande of 2 maande het hy beter geraak hier. Toe speel ons Castres in Frankryk. Daai het glad nie goed gevoel in daai game nie en toe het ek geopereer eventually in einde Januarie. So toe het ek nou obviously klaar 3 maande rehab gedoen en die ding is nog steeds nie reg gekom nie. So toe het ek geopereer en nou sit 3 maande later na die operasie en hy is nog steeds nie reg nie. So ons weet nou eventueel wat fout is daarmee en dat dit nie meer die Gilmore's groin is wat uitgesort is in die operasie nie, maar dat dit 'n inflammasie op die been is en ja, daar's verandering op die been en bietjie inflammasie. So dis nou iets wat hulle bietjie op 'n ander manier moet behandel, manage. So ja. Vertel my daar van jou tyd daar by die Bulle. Ek weet jy laas jaar saam met Phiwe en Nomlomo gewerk. Ek ken hom baie goed. Ek het 'n paar keer met hom gepraat ook. Ja, Saam met Kennedy Tsimba, 'n man met jou daai vaardighede leer. Wat het jy by hierdie manne kon leer by 'n unie soos die Bulle? Ek weet waarskynlik die beste of die tweede beste unie in die land en dit saam seker die Stormers of die Sharks. Ek sê natuurlik die Bulle is by verre die beste. Maar ek spot sommer net, maar wat het jy geleer by die Bulle as 'n speler? Jy's nou reeds 'n onder 20 Springbok gewees. Jy was speler van die jaar. Ek gaan nou daaroor gesels 'n bietjie meer, maar kon jy iets leer by hulle en wat het jy geleer by hulle? Definitief. Coach Phiwe is iemand waarmee ek baie goed oor die weg kom. Ek en hy sit gereeld en praat en drink 'n koffie. En hy het my baie vroeg deel gemaak van die squad. Ek was nog onder 20, onder 21 toe het hy my deel gemaak van die leadership groep in die Currie Cup. So toe is ons vyf. Vyf leadership ouens. Die ander vier ouens was almal Springbokke en is aan mekaar: Cornal Hendricks, wel Jannes Kirsten, Jacques van Rooyen, almal manne met baie experience of Springbokke en ek die jong lad. So hy het my vroeg deel gemaak van daai stelsel en baie vertroue in my gewys. En ek dink maar net Coach Phiwe is 'n baie goeie mense mens. Hy weet hoe om met spelers te werk, hy weet hoe om met ander coaches te werk, hy weet hoe om met fans te werk, hy weet hoe om met ander spanne te werk, ander coaches. So dis maar die ding, ja, dis maar die grootste ding wat ek by hom geleer het, is hoe om met ander mense te werk en hoe om gemaklik te raak met hulle en verhoudings te bou van die veld af. Op die veld het hy my geleer om, hoe kan ek sê, op my as terwyl ek op die veld is, om my battles te pick. So om dalk nie soos 'n mal mens rond te hardloop nie, maar om op die regte oomblikke die regte battles te kies en 'n groter verskil te maak op die veld. So deur dalk nie 50 battles te hê en dan 20 stupid nie, maar jy pick jou battles en jy doen wat nodig is. Dit, en hy het my gehelp met spesifieke goed loose forward gewys, soos tackling, breakdown, veral breakdown. Hy is baie baie goed in die breakdown aspek van goed. So met my breakdown deel van my game het hy my ook redelik baie gehelp. En dan Coach Kennedy, obviously Hall of Famer. So ook 'n legend, maar ek doen elke dag skills by hom. Daar's nie baie rugby spelers soos Kennedy skills gewys nie en obviously soos die rugby ontwikkel het oor die laaste paar jare, is dit baie belangrik vir 'n loosie om goeie skills te hê. So skills gewys help Kennedy my baie baie. Vertel my, wat verstaan jy onder skills? Ons het 'n hele debat aan die gang hier op ons kanaal tussen mense wat sê die Suid-Afrikaanse spanne is 'n skills skiet tekort teen die oorsese spanne. Is dit hantering, is dit skop, is dit hardloop, is dit spring, is dit duik, is dit wat verstaan jy onder skills en wat het jy geleer van by Kennedy in spesifieke goeders nou? En dink jy ons Suid-Afrikaanse spanne steek af teen die oorsese spanne? Die verskil tussen oorsese spanne, veral noordelike halfrond spanne, en Suid-Afrikaanse spanne skills gewys, is ons het skills, ons spelers het skills. Ons het 'n Malcolm Marx, ons het 'n RG Snyman. Daai ouens het baie goeie skills. So ons kan nie sê ons het 'n tekort aan skills nie, maar ons is meer fisies as elke ander land in die wêreld. So ons gaan obviously meer fisies wees en maul en die forwards gaan in bash en die bal kry eerder as wat ons gaan ons backs moet dit speel terwyl ons forwards hulle oorheers. So ek sal maar sê die groot ding is ons het 'n baie meer fisiese forward pak as enige ander land in die wêreld. En dis hoekom ons minder skills nodig het. Nie nodig het nie, ons het dieselfde hoeveelheid skills, maar ons gebruik die skills minder omdat ons 'n ander tipe game speel. Ja, so ek dink dit is maar die groot verskil, maar ons het definitief nie swakker skills as hulle nie. Ek sal sê 'n span soos Ierland, Leinster, Toulouse, die Franse, hulle is dalk bietjie bo ons met skills, maar hulle het skills meer nodig as wat ons ouens skills nodig het. Ja, ek wil ons so, gaan hulle met hoe gaan ons met 'n skalpel ingaan as ons met hamer ingaan? Maar ja, maar as jy nou saam met Kennedy elke dag skills doen, wat doen jy? Weet, gooi jy vir jou die bal 14 000 keer of weet wat doen julle? Ons begin gewoonlik maar net met 'n ding game, bietjie vinnige passing skills, nommers intussen. Miskien hy wys vir jou iets, dan moet jy lees of 'n kleur sê terwyl jy pas om die peripheral vision Oh ja. Kant van dinge te werk en dan later aan dan sal ons posisie spesifieke goed doen. So ek sal uit 'n maul uitbreek en pass of 'n vinnige tip gee, vinnige kort pass vir 'n ander forward of 'n backdoor speel. Sulke tipe goedjies wat ek maar baie doen in my posisies en dan sal ek ook 'n paar goed doen wat 'n loose forward nie noodwendig baie in 'n game sal doen nie, maar as ek dit nodig is, dan moet ek dit kan doen, soos 'n skip pass of 'n bridge pass of iets soos dit. So ons werk maar 'n bietjie van alles. Ons is 'n groot groep. Dis meestal die rehab ouens wat saam met Kennedy skills het, maar ek sal soms vir Kennedy net op my eie sien ook en iets doen waar ek voel ek kan spesifiek werk. So dis maar basies iets van alles. Ek en Kennedy nou 'n video gemaak. Julle weet jy oor skills en hoe hy dit benader en alles. Kyk, hy ou verstaan van skills, dit moet ek jou sê. Ja, nee. En vir die mense wat wil kyk, ek 100%. gaan daai skill hier so sit, dis daai link hier sit, dis op ons Engelse kanaal, Megaphone Rugby. Daar my gou, die Bulle het nou die beste scrum in club rugby, sê mense, party mense, wêreldwyd. Wat maak hulle so? Jy het genoem van coach Werries, Werner Kruger. Wat het hy wat die scrum so spesiaal maak, of is dit maar meer die spelers? Coach Werries het meer as 100 caps vir die Bulle en hy is ook 'n Springbok gewees. So ek dink dis maar sy experience wat oordra. Mens kan sien op die veld as dit scrum tyd is, is coach Werries is ernstig en mens kan sien hy weet waarvan hy praat. En dan het ons obviously ou soos Wilco Louw, wat ek dink is op die oomblik die beste vaskop in die wêreld. My persoonlike opinie, nie omdat ek saam hom werk nie, maar van 'n buite perspektief af ook. So ek dink is maar 'n kombinasie tussen ons voorpak wat baie goed saamwerk en iemand met so baie ondervinding soos Werries. Hoe lank is jy, Corné? Ek is 1 189, 19. So jy praat van coach Andries Becker, wat self so lank is soos 'n lamppaal. 208. 208. Ek kyk hom nou die dag daar. Ja, ou is lank. Wat leer jy by hom van lynstaan? Hou jy van lynstaan of verkies jy dit? Ja. Nee, ek like lynstaan. Kyk, coach Andries, ek het al saam met 'n paar coaches gewerk wat briljant is met lynstaan. Russell Winter, selfs op skool ons Helmut Lehmann, hulle almal was baie goed in wat hulle doen, maar ek het nog nooit iemand soos Andries Becker gesien wat 'n lynstaan so verstaan nie. Selfs Ruan Nortje, mens kan baie van hom ook leer. Baie goed in die lynstaande, maar nog nooit gesien iemand wat soos Andries Becker 'n lynstaan verstaan nie. En ja, obviously ook 'n Springbok, die langste Springbok wat al ooit was. So Is dit? hy moet goed wees in 'n lynstaan as jy 208 Ja, as jy so lank is, steek jy net jou arm op en dan vang jy af van die bal. Jy hoef nie eens te spring nie. Ja, nee, presies. Hoor hierso, okay. Kom ons praat nou oor jou Springbok, die Springbok gedeelte. Jy is gekies vir die junior Springbokke. Hoe het dit gebeur? Was jy toe nog op skool gewees? Was jy direk na skool? Was jy toe al by die Bulle? Waar het hulle jou raak gesien? Kyk, in my onder 19 jaar, toe die junior Bokke gekies is, toe het ek 'n besering gehad. Ek het dit heeltemal gemis en toe in my tweede jaar, toe het ons vroeg in die jare 'n alignment camp gehad. Ons was 'n groot groep, seker 80 mense. En toe so na die einde van ons onder 20 Currie Cup toe het hulle die squad aangekondig. Ek het daai jaar nog 'n lekker onder 20 toernooi gehad. Was ook By die Bulle. kaptein hier ja, by die Bulle. Ja, ek was by die Bulle direk uit skool uit nog al die pad. En ek het toe so een of twee laaste twee games was ek ook kaptein by die 120s en goed, so dinge het begin goed gaan. Lekker seisoen gehad en toe het ek die call-up van coach Bafana gekry en ons was daai jaar by die Bulle, ons Bulle span was goed, so ek dink ons het 11 of 12 Bulle ouens in die junior Bokke squad gehad, wat 'n klomp ouens is. En ek het actually in daai final teen die Sharks, 120 Currie Cup final teen die Sharks, het ek my skouer seer gemaak. En ek was toe baie bekommerd, ek gaan kamp toe en ek kan nie perform nie en goed. En ek het toe met 4 maande het ek maar uitgehou met daai besering. Hy het nooit beter geraak nie, so ek het hom maar gestrap en my tande gekners. Maar daar was nie 'n manier ek gaan die World Cup mis nie. So ek het toe maar vasgebyt en na die Wêreldbeker het ek geopereer en toe was ek so 5 maande uit gewees. Maar dit is nou obviously iets wat erger geraak het oor tyd. So ek dink nie dit was so ernstig in die begin, maar toe na net toe was dit bicep tendon, labrum, AC, clavicle, alles. Daar was fout met alles in my skouer. So Is daarom nou alright? So ja. Hy is nou 100%, hy is nou 100. Ja, ek wonder baie keer hierdie ouens wat so deur die besering speel, né? Ek verstaan wat jy nou gesê, jy gaan nie daai Wêreldbeker mis nie. Maar dink jy dit was die moeite werd geweest om vas te byt of was dit ook 'n bietjie van 'n risiko? Ek sal nie, ja, ek weet nie, ek het vir die Junior World Cup definitief. Dit het 'n paar deure vir my oopgemaak en ek kyk baie terug daarna. Ek sal enige tyd weer vir die Junior Bokke of Junior Bok kamp toe wil gaan of 'n World Cup soos dit wil speel en dis obviously dis nie nou meer moontlik nie. Ek is te oud vir dit, maar so, ons praat baie daaroor en ek dink baie terug daaraan en dit was definitief die moeite werd. So ja, dit het ook 'n rol gespeel in die feit dat ek aangeteken het by die Bulle, senior kontrak geteken het. So ja, nee, ek sal dit definitief weer doen. Nou, jy praat van deure oopmaak en een van die deure wat toe vir jou oopgegaan het, uiteindelik, is die Leicester Tigers gedeelte. Vroeg verlede jaar, Maart verlede jaar, alreeds aangekondig jy gaan Leicester Tigers toe om Jasper Wiese van alle mense te vervang. Hy is op pad Japan toe. Ek bedoel, dit is groot skoene om te vul daai. Andre Liebenberg se omtrent 'n volksheld daar in Leicester. Almal is mal oor die ou. Handré Pollard speel natuurlik daar en alles. So vertel my 'n bietjie van daai skuif. Hoe het dit gebeur? Het hulle jou agent gekontak? En hoekom het jy besluit om weg te gaan by die Bulle en Leicester Tigers toe te gaan? Hulle het my agent gekontak net na die Junior Wêreldbeker en ek het toe gesê ek wil self met hulle praat en ons het 'n meeting opgeset met hulle head of performance, met hulle hoofcoach wat daai tyd Dan McKellar was, en my agent, en dan obviously Gerry en BC was ook betrokke, wat twee van die beste agente in die land is by Navigant Journey. En ons het toe 'n meeting opgeset, ons almal lekker met hulle begin praat. En so mettertyd het ek hulle leer ken en verstaan hoe dinge werk daar in Leicester, hoe hulle klub werk. Hulle is 'n baie player driven plek, meer as coach driven. So die spelers laat goed daar gebeur. En ek like daai tipe environment. Obviously met die paar Suid-Afrikaners wat daar was, ek het redelik gereeld met Handré Liebenberg gepraat. Hy was maar soos 'n mentor, want hy kom ook mos nou van die Bulle se kant af. So hy weet hoe dinge werk en hy kan dinge vergelyk. En ja, en toe's Dan McKellar obviously weg. Hy's Waratahs toe in Australië en Michael Cheika raak toe hoofcoach. Michael Cheika was ook jare by Australië, so dit was 'n onverwagse skuif geweest daai. En ek sê toe, okay, laat ek ook met Michael Cheika self praat, want miskien wil hy my nie hê nie en dan is daar nie 'n punt ek gaan daartoe en mors my tyd nie. En hy was toe ook baie keen vir my om daai kant toe te kom. So dit was great, alles het goed verloop. En hy het obviously goedjies bietjie verander by Leicester. Hulle het goed gedoen sy jaar en hy is toe nou ook weg by hulle eventueel. So ek is nou nie seker wie hulle nuwe coach is nie, maar al twee coaches waarmee ek gedeel het daai tyd is weg daar. Ja, hy gaan nog so, weg, hy maak nou hierdie seisoen klaar, ja. Dis hy gaan nie, hy het net een seisoen geteken, ja, jy's reg. Ja. So dit was maar ja, hulle het lank gevat met my visa. My werkvisa uit te sort, en so hulle wou gehad het terwyl hulle my visa uitsort, moet ek Japan toe gaan vir 5, 6 maande totdat hulle dit uitsort by 'n klub daar waarmee hulle 'n partnership het, en die Bulle toe intussen vir my 'n nuwe offer aangebied en die coaches het geskuif daar by Tigers en goed, en toe maar net alles het so opgehoop en ons het toe besluit dit is vir nou die beste opsie om te bly, ook vir 'n losvoorspeler in my ouderdom, miskien beter om eers in Suid-Afrika te bly voor jy gaan. Kyk eers of jy nie bietjie 'n starter in die URC kan wees, miskien 'n bokke kamp maak en so voordat jy oor see gaan nie. Want as jy daai kant is, is dit nie onmoontlik om in daai squad te beland nie. Wat presies was die storie met die visum? Is iets van jy moet drie toetse gespeel het of iets, is dit nie? Dit is ja, ag, daar is so baie statistieke en klein goedjies en minute wat mens moet speel onder sekere spanne en ek is nie eers heeltemal seker nie, maar daar omdat ek was beseer in 'n sekere tyd wat die kwalifikasie bietjie moeilik gemaak het. Ek het genoeg games gespeel in die een jaar, maar in die tweede jaar toe was die persentasie, ek dink, net onder wat ek moes speel as gevolg van 'n paar, obviously van die besering wat ek gehad het, maar hulle sou dit eventueel kon uitsort. Dit het maar nou net 'n bietjie langer gevat as wat dit moet. Ja. En toe teken jy weer by die Bulle vir nog 2 jaar. Hoe was die Bulle bly om jou terug te kry? Wat het gebeur? Toe die ding nou deur die mat val, het jy hulle weer genader of het hulle jou genader? Hoe het dit gewerk? Kyk, dit sou vir my altyd, ek sou gelukkig wees of ek daartoe gaan of bly, waar ook al jy is, jy moet dit maak werk. Maar toe hulle vir my offer maak om te bly, toe dit was maar altyd 'n moeilike besluit, wil jy nou gaan, wil jy bly, dis jonk, dis moeilik, is dit slim om te gaan, jy gaan al jou mense mis die kant, dis 'n ander land, ander kultuur. En coach Jake het met my gepraat, coach Pio het met my gepraat, coach Andries het gepraat. Coach Andries het vir my gesê, "Okay, hoor, jy gaan URC speel. Ons wil hê jy moet bly." En dit het vir my baie gesê. As Coach Andries my back, dan is dit obviously 'n goeie ding. En Coach Jake het gesê hy dink dit is 'n is hy dink nie dis 'n goeie besluit om daai kant toe te gaan op my ouderdom nou nie. En Coach Piwe het ook vir my gesê hy's baie hartseer dat ek daai kant toe gaan. Hy sal love as ek hier kan bly. En dit het maar net vir my gewys hulle back my en miskien is dit slim om te bly. So daar het maar 'n klomp goed gebeur. Dit was aan af, dit was deurmekaar, maar ek het nooit moed opgegee aan die kant nie en ek het my agente toe 'n chat gehad eendag lank, 'n lang gesprek gehad en toe het ons gesê nee, dink ek moet aan die kant bly. So ja. Alright, nou jy gaan die URC speel. Het sommer vir my daai vraag beantwoord. Ja. Maar die Bulle het 'n hele vol spens losvoorspelers, jy weet, 'n groot name daar. Cameron Hanekom is nou daar, Elrigh Louw is daar as hy terugkom. Hy's nou wel op 7. Jy weet, Marcel en Nizaam Carr en jy weet, daar's 'n klomp manne. Hoe voel jy daaroor om soort van saam met hierdie klomp manne te speel en vir 'n plek te moet kompeteer? Dink jy staan 'n kans? Dink jy gaan gereeld plek kry of dink jy dit gaan maar 'n proses wees van dalk op die bank begin en dan af en toe begin en dan soos jy nou maar aangaan? Jy weet, hoe voel dit om tussen hierdie groot name te moet speel? Kyk, dit is nou al 'n lang proses en die beserings het my geen gunste gedoen nie. Maar as die geleentheid kom, moet jy reg wees. So hy kom baie keer onverwags, maak nie saak wanneer hy kom nie, ek moet reg wees. En ek dink om tussen ouens soos Elrigh, ek en Cammy is 'n bietjie ouer as ek, maar kan hy ook goeie pelle. Ons soos Marcel is nou saam met ouer is. Nizaam was 'n goeie mentor vir my in die begin gewees. Baie respek vir hom. Marcel speel baie goeie rugby op die oomblik. Dit is Elrigh, volgens my beste losvoorspeler in die land voor sy besering. Ek dink om tussen ouens soos dit te wees kan net goed wees. Help mens om te groei. As jy moet kompeteer met ouens soos dit, gaan dit beter wees om na 'n klub toe te gaan waar jy kompeteer met average ouens en jy start maklik. So dat game time is goed. Mens wil start, maar op die einde van die dag leer jy baie daar uit om teen Springbokke en experienced ouens te kompeteer om in die span in te kom. So op die einde van die dag gaan dit jou meer bevoordeel as om net in te loop by 'n span en te start elke game. Vertel my 'n bietjie van daai senior spelers in die groep nou. Jy weet, Roan is nou die kaptein, Marcel is die kaptein af en toe. Jy weet, ouens het baie jare se ondervinding, Nizaam Carr het nou genoem daar. Hoe voel dit om met daai ouens te leer? Vat hulle julle ouens 'n bietjie onder julle vlerk of hoe werk dit presies? Jy weet, is hulle so van mentors vir julle of moet julle maar self sien en kom klaar? Kyk, daar's maar verskillende persoonlikhede in die kamp. Daar's ouens wat jou onder die vlerk vat. Daar's ouens wat wil hê jy moet hulle verkeerd bewys. Daar's ouens wat jou maar net los om jou eie ding te doen, maar daar's bietjie van alles en dis wat dit lekker maak, is wat dit 'n interessante environment maak. Maar ek dink in die losvoorspeler setup is meeste van die ouens is meer mentors. Ja, ek dink daar's definitief 'n tekort aan goeie losvoorspelers by die Bulle nie, wat dit moeilik maak. Maar ek kom goed oor die weg met al die losvoorspelers. Obviously is daar ouens soos Kobus Wiese wat van Engeland af kom wat baie experience bring. Hy speel soms slot, soms losvoorspeler, maar daar's genoeg experience, genoeg Springbokke, klomp taai harde ouens daar tussen die loosies. So ja, dit is baie beneficial vir my. Nee, is hierdie jong ouetjie wat nou die dag nog op skool was, nou moet jy saam met hierdie harde manne. Hoe voel dit nie? Is dit nie bietjie intimiderend nie? Ag, nee wat, ek dink toe ek instap daar by Loftus, was mens maar so bietjie skepties, maar ek's nou baie gemaklik, voete gevind. En nou is dit maar net lekker. Ja. Alright, vertel my, hoe speel jy? Wat se tipe agste man is jy? Is jy Cameron Hanekom? Is jy Duane Vermeulen? Hoe speel jy? Wat is jou tipe agste man spel? Ek hou van die kontak aspek van dinge. So ek hou van die bal dra. Ek hou van betrokke raak by enige kontak waar ek kan spring, in die lyn staan. So ek sal sê ek bring nog 'n groot verskeidenheid van goed na die tafel. Die fisiese aspek van goed en dan ook die bietjie ekstra skills wat 'n mens het en die bietjie leierskap wat ook al mens na die tafel toe bring. Ek voel ek het dan 'n verskeidenheid van goed. En ja, ek sal sê 'n kombinasie tussen 'n paar forwards. Ek sal nie sê ek is spesifiek soos 'n Dwayne nie. Hy's baie fisies kontak. Cammy is meer 'n skillful, vinnige loosie. So ek sal myself in die tussenin sien. Ek hou ook van 'n breakdown, bal dra, sulke tipe goed, lyn staan, maul. Daai is maar my job. Tackle obviously, 'n loosie gaan altyd die meeste kontak vat. So jy moet maar alles, loosie doen maar bietjie van alles op die einde van die dag. So hy gaan maar sy tackles en sy carries en daai goed gaan maar naby aan bo wees elke game. So ek dink ek het 'n goeie work rate. En ja, so jy moet maar net goeie work rate, met jou goeie work rate moet jy maar die regte battles pick en dis maar die losvoorspeler se job. Hy gaan nie meeste kontak vat, hy gaan stampe vat, seer kry, maar dis wat lekker is. So ja. Nou, wie was jou held geweest? Kom ek stel dit so, was jy nog altyd 'n agste man of het jy later agste man geword? Ons hoor nou die dag Jan Hendrik Wessels het slot op skool gespeel, nou speel hy stut en haker. Was jy altyd 'n agste man of het jy ook verander? Ja, ek was altyd losvoorspeler die hele ek het maar ek het bietjie 6, bietjie 7, bietjie 8 gespeel wat my ook bietjie help en op skool het ek bietjie slot ook gespeel. So ja, dis waar ek geleer het om 'n lynstaan te kan hanteer. En daai tipe goedjies. 'n Laerskool is 'n ander saak. Daar het mens bietjie senter, bietjie vleuel, daai goed gespeel, maar vandat ek in boots begin speel het, was ek 'n losvoorspeler. So ja, is maar nog altyd 'n losvoorspeler gewees. En jou held, wie het jy nou opgekyk? Wie was die ou wat jy wou gewees het eendag? My alma mater van Paarl Gim, Schalk Burger. Seker hy, ja, nee, hy was nog altyd my held gewees. Vandat hy 'n wêreldspeler van die jaar gekry het op 20 jarige ouderdom, met sy lang hare, en hy was by die Stormers. My pa was altyd 'n Stormer. My pa is nou nog 'n Stormer. So al wanneer hy die Bulle ondersteun, is wanneer ek speel. Maar Ek wou jou ja, net daai so vraag gevra het, ja. Ja, nee, maar julle, ek was toe ons in die Super Rugby finaal was, dit nog Super 14, ek is nie eers seker nie. Die Bulle en die Stormers het teen mekaar gespeel. Dis daai 2010. destyds toe die Bulle, ja, 2010, die Bulle 3 jaar in 'n ry gewen. Maar 2010 het ons teen die Stormers gespeel. 2 jaar in 'n ry, ja, 2007, 20 2 jaar in 'n ry, nee. 2010. Ja. Ja. Orlando Stadium finaal, daai ene. Ja. Presies daai. En toe was ek nog 'n tjokkertjie en my hele familie, almal het Stormer trui aangehad. Ek was die enigste een in 'n Bulle trui en ons het toe daai dag gewen. So my familie was glad nie gelukkig met my nie, maar ek was 'n Bul vandat ek begin rugby kyk het. So Nou hoe dit gebeur was nie dit eintlik 'n nou? moeilike Vertel nou vir my dit nou. besluit Ek nie. is baie bly met te hoor en alles, maar hoe word jou pa se Stormer, almal se Stormer, die speel vir Paarl Gim, maar jy is 'n Bulle ondersteuner gewees. Hoe gebeur dit? Ek, om eerlik te wees, ek weet nie eers nie, maar ek het die eerste trui wat ek gekoop het, is 'n Bulle trui. Ek het al die Bulle games gekyk en ek weet, ek het maar net meer gehou van die manier wat hulle speel en die spelers wat hulle gehad het daai tyd. Ook obviously klomp Springbokke gehad en goed gedoen. So alhoewel my rolmodel daai tyd in die Stormerspan was. So dis weird. Ek weet nie presies hoekom nie, maar ek het maar daai gevoel gehad. Ja, met daai tyd was Fourie du Preez daar. Ja. Pierre Spies was daar, Danie Rossouw, ek bedoel dis Morné Steyn. Ja, Morné Steyn. Ja. Frans Ja, Hougaard klomp nog ouens. vir die Bulle gespeel as loskramskakel. Ja. Yes, nee, kyk, nee reg. Nou, ek is maar opgewonde. Ek dink die Bulle gaan volgende jaar 'n baie baie goeie span volgende seisoen. Jy weet, daai klomp manne wat van oorsee afkom. Jan Serfontein en Andre Pollard natuurlik en Nicolaas Janse van Rensburg en ek hoor jy gaan ook die URC speel. Sien jy uit daarna? Is jy opgewonde? Ek sien uit. Ek sien uit baie. Ek obviously maar net hard werk en my plek in die span verdien. Ek bedoel nou nie ek gaan elke game start of op die bank wees nie, maar ek gaan darm in die URC mix wees. As dit daarby uitkom, ek ja, soos toe ek met coach Andries destyds gepraat het, het hy gesê ek sal die jaar in die mix wees en so baie met beserings gesukkel. Die URC is nou amper verby en ek's nog nie reg nie, so. Die mikpunt is nou weer Currie Cup die jaar en dan kyk ons maar hoe lyk die URC as hy begin in Oktober, dink ek weer. Wie gaan die Currie Cup afrig hierdie jaar? Weer Pee? Ja, Pee is weer hoofcoach. Ja. Ja, hy is uitstekend afrigter. Ek en hy het baie tyd gespandeer verlede jaar saam. Ons het baie Ja, nee, hy is baie goed, ja. Maar Corné, dankie. Ja. Dit is nou vrek interessant geweest. Ek waardeer dat jy vir my tyd gemaak het op vakansiedag. Dit is altyd lekker. Nee, dit is doodreg, was baie lekker.